julle weet, ek hou nie van baklee nie. Maar my bootsie en my sessie. Partijker, hulle maak my so kwaad. En dan, as ek weer sing, dan ek beklee. Dit is nie die rechte ding. So dan moet jy weet om te sê, as kies. As kies is so moeilijk om te sê. Maar ons weet, ons moet die rechte ding doen. Dit het lang terug begin. Baie lang terug met Adam en Eva. Ja? Hey, kom ons luister na die Bybel story. Hallo allemaal, is julle gereed vir ons Bybel story? Onthou julle dat ons verlede week gepraat het oor die eerste mense wat God geskape het? Wat was hulle name nou weer? Ja, Adam en Eva. En waar het hulle gebly? Was dit in die warm woestyn? Nee, was dit in 'n groot paleis? Ook nie. Was dit in 'n tuin met baie bome? Ja, dis precies waar hulle gebly het, in die tuin van Eden, wat God spesiaal vir hulle gemaak het. Adam en Eva het nie klere gehad waar hulle gewoon het nie, maar hulle was ook nie skaam daaroor nie. Hulle het elke dag net so rondgeloop en met God gekuier. Daar was twee spesiale bome in die tuin van Eden. Een was die boom van die kennis van goed en kwaad, en die ander een was die boom van lewe. God het vir Adam en Eva gesê dat hulle van al die vrugte in die tuin kon eet, behalwe van die boom van die kennis van goed en kwaad. As hulle van daai boom se vrugte geëet het, sou hulle doodgaan. Dit is verskriklik, is dit nie? Kom ons speel. Hoe lyk ietsie wat dood is? Dis leweloos, amper so iets soos... En hoe lyk iets wat vol lewe is? Dis lewendig en dit dans en dit spring en dit is gelukkig. Dit is goed om vol lewe te wees, is dit nie? Kom ons sê dit saam. Kies lewe, kies Jesus. Kom ons sê dit nog een keer. Kies lewe, kies Jesus. Kom ons kyk wat Adam en Eva gekies het. Eendag, terwyl Adam en Eva in die tuin geloop het, dalk het hulle vir hulle vrugte gepluk om te eet of iets. Het die duivel na hulle toe gekom. En hy het gekom en hy het gelyk soos 'n slang. Nie soos 'n slang wat ons ken nie. Hierdie slang het voete gehad en hy was baie slim. Die slang het vir Adam en Eva gesê dat God vir hulle gelieg het en dat hulle nie sou doodgaan as hulle van die vrugte eet van die boom van die kennis van goed en kwaad nie. Hulle sou soos God wees en hulle sou alle dinge wees soos God. Het ons nie verlede week geleer dat God ons na sy beeld gemaak het nie? So Adam en Eva het al klaar vir God in hulle gehad. Maar nee, Adam en Eva wou belangriker wees as God. En daarom het hulle van die vrugte geëet. Albei van hulle het dadelik skaam geword en gesien dat hulle nie klere aangehad het nie. En hulle het gou vir hulle klere van die vrye boom se blare gemaak. Jong, ek dink dis moes verskriklik gejuk het. Het jy al ooit in die gras rondgerol en dan het jou lyfie so baie gejuk na die tyd? Ek dink glad nie dit was lekker nie. Toe God die aand vir Adam en Eva kom kuier en hulle roep, het hulle vir hom weggekruip. Ewe skielik was hulle bang vir God. Hy was hulle heel beste vriend. Dis nie reg nie, is dit maatjies? Jy sien, toe hulle nie vir God geluister het nie en gedoen het wat die duivel vir hulle gesê het om te doen,
was dit nie hulle lyfies gewees wat doodgegaan het nie. Mm-mm. Dit was hulle verhouding met God wat doodgegaan het. Dis baie, baie hartseer. Om te dink, hulle het alles gehad wat hulle nodig gehad het. En hulle het dit alles verloor, omdat hulle gekies het om te doen wat vir God verkeerd was. Luister na ons potgooi om meer te hoor oor hierdie story. Tot volgende week. Tot ziens. Nou, julle sien wat is die probleem. Adam en Eva, hulle wou belangrijk wees. Hulle wou wees soos God. God het hulle gemaak om sy vriende te wees. En ons moet besluit dat Jesus ons vriend is. En omdat hy ons vriend is, doen ons wat hy wil hê. Ons moet doen, al is dit partijker zwaar. Nou, die moeilike woord is gehoorsam. Ons moet gehoorsam wees aan die reels, die wette. Die wette help ons en hou ons veilig. Jy moet nie die slechte besluit maak, soos Adam en Eva nie. As ons saam met Jesus lewe, ons wil sy woord gehoorsam wees. Ja. Nou kom, kom ons gaan denk 'n bietjie oor Jesus en onthou om ons podcast Storytijd te luister. Kom ons sing! Hey, hey. Lekker, lekker!